Ons was al reg deur die land met landbouskoue. Ons was nog nie hier in die Wes-Kaap nie. So, welkom by die George Skou. Ons sien die Suiwel Nasionaal, die wêreldkampioenskap vir tentpegging en vele meer. Ons gesels met beoordelaars, deelnemers, uitstallers en meer. So kom saam en geniet hierdie skou saam met ons. Jy is die president van George Skou, so baie dankie vir jou tyd, ek weet jy is besig. Vertel ons 'n bietjie oor die geskiedenis van George Skou. Ja, Emil, baie dankie. Dit is lekker natuurlik dat julle hier is en ek wil verskoning vra vir my stem. Soos die luisteraars of die kykers kan sien, is dit maar woelig hier by ons, so my stem is weg. So George Landbou Skou, ons is trots 162 jaar oud vanjaar. Yes. Ek dink ons is seker ten minste een van die twee grootste skoue in die Wes-Kaap op hierdie oomblik. En natuurlik ook geaffilieer by Agri Expo. So ja, ons is in George en ek dink ons is regtig waar verteenwoordigend van landbou en landbouskoue hier in die Wes-Kaap. So as mense George Skou toe kom, wat kan hulle verwag? Wel, George Landbou Skou is natuurlik ons grondbeginsels is landbou. So ons het diere. Hierdie jaar byvoorbeeld het ons 3 nasionale suiwelras kampioenskappe melkbeeste, Ayrshires, Jerseys en die Holsteins. En ons het omtrent so 180 koeie wat hier op die skou is, wat die kuier by ons. Dan natuurlik het ons ons gewone saalperde. Ons het so rondom 80 van hulle hier. Ons het so 60 tentpegging perde wat hier by ons is. En natuurlik hierdie jaar het ons die wêreldbeker tentpegging kampioenskappe aangebied hier by die skou. En dit was 'n groot voorreg en dit is nog steeds, ons het 8 lande plus Suid-Afrika wat hier deelneem. Wow. Dan het ons vir die eerste keer vanjaar bokke gehad, boerbokke gehad. Ons het skaap skeer demonstrasies. Ons het genetika veilings onder die jerseys gehad, groot genetika veiling. En dan natuurlik ons hoenders. Ons is baie trots op ons hoenders. Ons het 'n groot hoenderuitstalling hierso, watervoëls en ons het ook inheemse hoenders hier wat baie skaars is wat mense nie van weet altyd nie. Ja. En dan het ons gewoonlik ook konyne. Maar daar is ongelukkige siekte in die Wes-Kaap op die oomblik onder konyne en daarom het ons verjaar nou nie konyne hier nie. Okay. Maar ja, lekker klomp diere hier. Dan natuurlik sport. Ons kombineer dit ook met 'n sportfees, toutrek, skaak, die tentpegging, stokkaars, al die boxing en kickboxing. Dan het ons natuurlik vermaak, Imo Adams, Jay wat hier optree. Ja. En die boere se vrouens, hulle moet daarom ook iets hê as hulle in die dorp is om te kom doen. So natuurlik het ons 'n klomp stalletjies, lekker stalletjies waar hulle kan juwele en lekker ryk goedjies en vir die kinders en al daai lekker expo stalletjies. En die heel belangrikste vir 'n boer, hy wil eet. So kosstalletjies, hulle is ook meer as genoeg hierso. Ja, dit is fantasties. So kyk, George Landbou Skou 2023 sal wel aan die gang. Het julle enige planne vir 2024? Ja, 2024 is al reeds op ons radar. Ons beplan al klaar om ons probeer om weer tentpegging terug te bring, natuurlik dan meer op 'n provinsiale vlak, Wes-Kaap kampioenskappe. Ons kyk weer na ons beeste natuurlik. Ek dink ons is die grootste melkskou in die Wes-Kaap. Riversdal heel waarskynlik seker die grootste vleisskou. So ons sal definitief weer kyk na melk. Ons gaan nie dit regkry om 2 jaar agter mekaar 'n nasionale kampioenskap aan te bied nie. En dan ons boerbokke wil ons uitbrei volgende jaar. En dan is ons aan die onderhandel. Ons wil kyk kan ons hier dalk die Merino Classic so na 2025 toe dalk hier aanbied. Yes, so groot planne vir julle. Wel, Corneil, baie sterkte, baie dankie vir jou tyd en ek hoef dit nie eintlik vir jou te sê nie, maar geniet George Skou. Baie dankie. Dis lekker dat julle hier is en ons hoop julle geniet dit. Ons doen dit.
Hannes, jy's omtrent die algehele wenner vir die hoenderskou, het ek dit reg? Ja, daarom nie die algehele wenner nie, hier is 'n hele paar ander kampioene ook. Hierdie haan het nou die beste groot ras sagte veer gewen. Daar's 'n hele paar afdelings en hierdie haan het nou sy afdeling gewen. Okay, en wat so tipe haan is dit? Dis 'n Rhode Island Red. Ooh, hulle is nice. Ek ken hulle actually. Ja. Vertel my 'n bietjie oor hulle. Ag, dit is 'n dubbeldoelhoender. Ons hou hulle aan om eiers te produseer en soos julle kan sien, is 'n lekker groot, swaar hoender. Hulle is slaghoenders ook. So ja, dis 'n goeie dubbeldoelhoender, lekker plaashoender. Baie van die boere en die plaasvrouens verkies ook hierdie hoenders omdat hulle so lekker eiers lê. Hulle hou die henne aan vir die eiers en al die surplus haantjies kan vrieskas toe gaan. So Hannes, jy skou met hoenders, maar jy's ook die SASPO verteenwoordiger. Wat is SASPO? SASPO is ons nasionale liggaam van die skouhoenders. Dit staan vir die Suid-Afrikaanse Skou Pluimvee Organisasie en dit is die beskermliggaam van al die skou pluimvee in Suid-Afrika en George Skou en al die groot skoue van die pluimvee bied ons onder beskerming van SASPO aan. En ja, die eintlike taak van 'n SASPO verteenwoordiger is maar net om te kyk dat alles reg verloop en ja, as daar enige klagtes is om dit uit te sorteer en om seker te maak die skou voldoen aan al die reëls en die vereistes van SASPO. Okay, so hoe doen hierdie skou? Nee, uitstekend. Ek het nog geen klagtes gehad nie en die skou voldoen aan al die vereistes. By elke skou kry die vertoners punte ook. So dit is belangrik dat alles moet reg loop. En ja nee, die vertoners gaan hulle punte kry hierso. En dit was 'n baie suksesvolle skou. Ferdi Alberts was die man wat die skou gereël het hierso, die hoofkonvener en ek wil vir hom baie geluk sê en baie dankie vir uitstekende skou wat hy gereël het en vir ons aangebied het. Ons gaan later 'n bietjie met Ferdi gesels, maar baie dankie, baie geluk en geniet George skou. Baie dankie. Dankie vir die geleentheid. Jenny, wat het ons hierso? Okay, hierso het ons 'n silver blue modern game haantjie. Is 'n jong haantjie onder 12 maande oud. Skou ons hulle as jong hoenders. Okay. Ja. Dit is 'n redelike gewilde ras, nie baie ouens in Suid-Afrika wat hom teel nie. Ja. Ons is so ek sal sê 4 maksimum teelers in Suid-Afrika wat met hulle skou nasionaal. Ja. En ja, die groot probleem is ons kry nie regtig kans om nuwe bloed uit die buiteland in te voer nie. Ons word beperk in Suid-Afrika met die hoenders se invoere. Ja. Maar daar is maniere en ja, ons het soos ek sê, daar's 4 ouens in Suid-Afrika wat baie goeie standaard van hulle het. Ja. So wat as jy hom nou sou beoordeel? Jy is 'n beoordelaar. Waarna kyk jy? By hulle moet ons praat van reach. So hy moet, as hy nou net nie wil gly nie. Hy moet regop staan en hy moet homself vertoon. So hy moet hoe hoër en hoe skraler hy is, hoe beter is dit vir die ras. En dis hoekom hy seker verskriklike lang beentjies het. Ja. En so skraal lyfie, 680 gram minimum, maksimum gewig vir hulle. En ja, die groter hoenders het nou hulle eie gewigte. Ja. Of die groot modern games, jy kry hulle in 'n groot ras ook. Ja. Maar die bantampie is gewoonlik 25% van die groot ras met dieselfde rasstandaard wat hy aan moet voldoen. Okay, en sy vere? Sy vere is redelik hard soos wat ons dit noem. Dit is 'n veghoendertjie, so dis 'n harde, hy val in die klas van harde vere. Ja. En dan ligte ras harde vere is sy kategorie wat hy inskou. Ons het 7 kategorieë wat die hoenders inskou. Sagte vere, swaar en ligte ras,
Ja. harde vere, swaar en ligte ras en dan kry jy egte bantams waar daar nie 'n groot ras van voorkom nie. Okay. So ja. Yes, ongelooflik. Is daar iets anders wat jy vir ons kan wys? Ja, ek kan nog vele van die ander rasse ook van klein na bietjie groter toe gaan. En wat het ons hier? Okay, hier het ons 'n swart Orpington groot haan. 'n jong haan. Hy is nou net so bietjie minder as 12 maande oud. Dit is nou ons broeityd, so hy was verlede jaar hierdie tyd het hy uitgebroei. En Orpington, hulle is geteel in Engeland. As 'n dubbeldoel ras wat eiers moet lê en wat genoeg vleis moet hê, Ja. met 'n wit vel sodat hy mooi kan vertoon sonder vere en heelwat borsvleis wat hy het, dat hy mooi dat dit 'n Ja. mooi gaar hoender op die tafel is. Okay. Cash ete. En dan sy standaard wat ons probeer teel voor is die sirkel moet van al die kante rondom hom pas. So hy moet rond wees, hy moet sy skouers en sy heupe moet breed wees. Ja. En 'n sagte veerhoender so by hulle gaan dit alles oor die kondisie van sy vere. Okay. Sy vere tel baie punte in die Ja. standaard as jy hom beoordeel en dan ook die vere moet mooi breë vere wees. Hoe meer veer, hoe teen die beter die hoender dan vertoon op die skou. Okay, so jy skou met hoender en kyk, skoudiere Yes. moet geprep word. Hoe prep Ja. jy so 'n hoender? Ek was hom soos wat ek my harsel was met Colgate Apple shampoo en ek was hom heeltemal nat. Ja. En die mooiste vertoning van hom kry jy as jy hom dan natuurlik kan laat droog raak. Nou ons in die Kaap trek swaar daaraan want in die winter is dit koud en Ja, dan vrek hy nat. van die koue Ja. as jy hom nie warm maak nie. So ons blaas hulle maar droog soos met 'n haardroër of met 'n fan Ja. en dan jy moet hom hoe minder jy aan die nat vere torring hoe beter. Ja. Want as hy natuurlik droog raak, dan vertoon hy op sy mooiste en lê elke veertjie in sy plek. Ja. En ja, as sy vere in plek is dan So hy vertoon hy net beter in die hok. so fluff hy. Ja, dan sy flaf. meer fluffy. Ongelooflik. Ja. So wat is die verskil tussen 'n skouhoender en jou plaashoender? Hierdie swart haan gaan in grootte omtrent 'n derde verloor as jy hom gaan buite laat loop en Okay. 'n plaashoender van hom maak. Ja. En dis ongelukkig een van die nadele. Op die skou kom jy ou en hy koop 'n hoender wat op die skou staan en hy dink as hy hom net op die plaas gaan los of in die werf gaan los dan gaan hy so mooi bly. Ons het beperk hom in sy loop en sy spasie Ja. en ons sorg dat al die vere heel bly want as jy hom beoordeel en daar's gebreekte vere Ja. in die hoender dan trek jy punte af. Okay. En so want dit is 'n sagte veerhoender. Sagte vere equals Ja. punte vir die kondisie van die vere ook. Hey, dis So ja, en elke ras het sy eie standaard en Ja. ons beoordeel hulle volgens die rasstandaard. Okay. Yes. En is dit iets wat in evolusie gebeur het, is 'n mens gemaak? Dit is ek dink al die rasse is mensgemaak. Dit het begin by die jungle vel Okay. en soos wat ons in Engels sou sê, hulle is domesticated, almal van hulle is maar geteel daarna toe soos wat die mense hom wil gehad het. Oh, wow. En partykeer tel dit teen jou hierdie Orpington ras baie keer moet ons die vere agterknip Ja. sodat hy kan paar want daar's net te veel vere om ordentlik te paar en dan kry jy Ja. eiers wat onbevrug is van die henne want Ja. daar's net te veel vere want ons teel hom dan nou vir Ja. maksimum vere. So Ongelooflik. Ja. Jy's so handsome. Ja, hy is nog 'n hy handsome is kerel. regtig mooi. Maar hy is trots op homself, hoor. Buiten so George Skou is deel van Agri Expo. So wat doen Agri Expo?
Ja, so Agri Expo, ek sê altyd die Engelse woord is the mouthpiece of shows in the Northern and Western Cape. So dit is ons is die mondstuk of die sambreelorganisasie vir landbouskoue in die Wes en in die Noord-Kaap. Toe dit COVID tyd was, het ons die mense wat met die regering gaan praat en gesê, luister, die skoue kort hulp, anders gaan hulle vou, want hulle kan nie skoue hou nie. Ons is ook die mense wat hulle finansiëel ondersteun, saam met 'n klomp ander borge, en dan ook probeer ons hulle help op verskeie maniere, onder andere om te kyk dat die datums tussen skoue ordentlik gekoördineer word. Ons hou elke jaar 'n lede-skouvergadering waar ons dan nou al die skoue bymekaar bring om vir hulle, jy weet, 'n bietjie die uitdagings met hulle te praat en te gesels oor en bietjie pitkos vir hulle te gee sodat hulle beter kan weggaan en bietjie moed skep om weer 'n nuwe skou aan te gaan bied vir die volgende jaar. So ja, baie betrokke op die landbouskou in die Weskaap, spesifiek hier by George, soos julle weet, ook baie betrokke by die jeugskoue. Hier was vandag ook 'n wonderlike jeugskou op George. So ja, lekker betrokke en dit is Agri Expo se landbougenootskap. Ons het self nie meer 'n skougronde vandag hier. Goodwood was ons laaste skou, maar ons ploeg terug deur middel van die platlandse landbouskoue. Okay. So die Wes-Kaapse skoue is 'n bietjie anders as wat ons in die Noorde sien. So waaraan fokus die Kaapse skoue? Ja, so ek dink dat in die eerste plek is dit gekoördineerd. So al die skoue kom bymekaar en dit resulteer half onder Agri Expo. So in die eerste plek word dit gekoördineer, want ek dink nie iemand in die Noorde koördineer al die skoue in die Noorde nie. So dit is die eerste ding. Dan die tweede ding is ons fokus maar op die goed wat ons hier het. Met ander woorde, baie van die landbouskoue sal byvoorbeeld landbouoggende het, nommer 1, maar dit sal van toepassing wees op die landbou in die streek en in die distrik of in die area waar die skou plaasvind. Dan byvoorbeeld in die Suid-Kaap sal jy sien, is altyd lekker merino skoue byvoorbeeld. In die Karoo sal jy weer 'n bietjie boerbokskoue sien. Jy sal Angus skoue op sekere plekke sien, Hereford skoue op ander plekke sien, jy weet. So ek dink dat die landbou wat in die omgewing is, dit is great. Hier by George natuurlik ook vandag is die nasionale kampioenskappe van die Ayrshire, die Holsteins en die Jerseys. Ja. Daar is omtrent nie meer ander suiwelskoue regtig in die land nie en dis 'n voorreg om dit hier in die Weskaap te kan hê en ek dink dis die plek waar dit moet wees want die suiwelbedryf lê maar eintlik in die Weskaap en die Oos-Kaap en dan in KwaZulu-Natal. So ergens tussen hierdie provinsies moet hierdie tipe skoue aangebied word. Ja, ergens hier moet daar mooi diere wees. Ja. Maar hoorie, dit van wat ons kan sien, dit is regtig 'n briljante skou. Baie dankie vir die bydrae wat julle lewer tot die skoue. En well done eintlik. Baie dankie, dis vir ons lekker en dis ons being, landbouskoue en skoue, landboukompetisies in die algeheel is ons being en solank as wat Agri Expo bestaan, solank sal ons landbouskoue ondersteun. Sy nie te pragtig nie, dis 'n Holstein koe wat ons mee vandag gesels, een van ons deelnemers. Mevrou, vertel vir ons, geniet jy daarom George skou? Sy het daarom baie om te sê. En hoe het jy gevaar in jou klas, weet jy al? Dink jy sy het al geskou nie. Wel, mevrou, baie dankie vir jou tyd. Jy is absoluut pragtig, so mooi geskeer. Kan jy glo? Mevrou, geniet jou dag, geniet George skou en ons hoop om jou in jou klas te sien. Dink sy het nou genoeg gehad. Hou my, vertel vir my, hoe het jy gedoen vandag? Heel goed, ek het nie verwag dat dit so goed gaan uitdraai nie as 'n ouma so rondom jou kyk en sien die kompetisie wat teen jou staan, dan raak 'n ouma so 'n bietjie bewerig in die broek, maar sy het my heel verras en veral in die eerste ronde toe my seentjie ook bygestap het. Hy was ook maar so 'n bietjie moeilik, maar by einde van die dag het hulle albei my verras. So baie voorreg en ja, ons bly vir die uitslag. So jy sê jou naam is Sturgis en Cynthia. Sturgis Cynthia, ja. Vertel ons 'n bietjie oor haar. So Sturgis is obviously die bil wat gedek is of wat gebruik is om haar ma te dek. En Cynthia is die ma wat sy uitkom. So dan maak ons obviously haar naam 'n kombinasie van die bil wat gebruik is op haar ma en dan nou haar ma se naam Sturgis Cynthia. Okay, so hoe het jy haar gekies om mee te skou? Dis as 'n ou stoet is dit nogals 'n redelike groot proses om te besluit wie en wat. Ons kry 'n bietjie hulp van buite af.
om ons net die proses bietjie makliker te maak. So vooraf selekteer ons wat ons dink redelik goed sal kan doen en dan meer na die einde van die skou toe dan kry ons 'n bietjie professionele hulp net om met 'n fyner oog te kan kyk na hulle en ja, sy toon op 'n van die dag uit daar was 3 moontlike opsies het sy die beste gelyk op die plaas en dis hoekom ons haar gebring het. Okay, maar Ja. uit nuuskierigheid, waarna kyk julle? Wel, vir die verskillende klasse met 'n melkkoe is dit maklik as sy 'n mooi eier het outomaties kwalifiseer sy want dis waarna hulle kyk. Ja. Obviously daar kom goed by soos hoe sterk sy is, haar raam, al daai tipe van goed, maar Ja. by die versies het jy nie 'n eier om na te kyk nie, op hierdie ouderdom natuurlik. Ja. So uit en uit gaan jy maar hierso op hoe sterk sy op haar bene is en haar Ja. raamwerk en ja. Okay, wel, Almo, Cynthia, dit was 'n plesier. Baie Baie dankie. dankie. Ek hoop julle geniet vir julle George. Ek waardeer dit, baie dankie. Pieter, so hierso by die skou is daar 'n mobiele dairy. Ja. Vertel my 'n bietjie van hierdie ding. Ag oor die jare het ons nou al gesukkel. Ons het begin by die begin waar ons 'n een koe op 'n slag gemelk het en toe later aan 2 koeie, maar die koeie het meer geraak en dit vat langer om hulle te melk. So het ons besluit om 'n mobiele skuifbare melkmasjien op te sit. Okay. En waar ons dit nou uitgebrei het na 7 punte toe. Ja. Dit vat ons plus minus so 2 ure om hom aan mekaar te sit. Ja. En ja, dan is hy daar vir die boere om te gebruik. Ja. En ja, dis maar dit. Okay, so dis 'n statiese ding, sou 'n ding wat kon beweeg werk? Dit sal dit makliker gemaak het as hy kan, maar ons het nie op elke plek altyd dieselfde presies dieselfde afdak of area waar ons melk nie. So ons pas hom maar aan van stal tot stal waar ons sou gaan. Ons doen dit in George, ons doen dit in Heidelberg, ons doen dit in Swellendam en ons doen dit in Bredasdorp. O, okay. So ja, hy travel en as dit klaar gemelk is, dan pak ons hom weg en ons stoor hom totdat ons tot die volgende skou weer daar is. Okay, so as 'n dairy, hoe werk dit? Is daar 'n masjien, word dit verkoel? Daar's 'n vacuumpomp in die agterkant Ja. wat die vacuum maak. Dan is daar 'n end unit, ons noem dit 'n end unit, dis 'n versamelpunt waar die melk versamel word soos dit van die koei afkom. Ja. Daar van die versamelpunt af word hulle in die melktank ingepomp, wat die melk dan weer verkoel en daarna as dit afgekoel is, dan en die tank is vol, dan pomp ons dit oor in die melktrok in wat na die fabriek toe gaan weer. Okay. Dis interessant. En dan hoe voel die koeie daaroor? Is dit vir hulle Dis maar 'n standaard prosedure elke dag. Dis Ja. maar dieselfde masjien wat op die plaas is wat ons hier rondskuif ook. Dis cool. Waar die idee vandaan gekom? Nee, ag, dis maar net om ons boere te ondersteun wat ons deur die jare ondersteun, help ons dit om dit makliker te maak vir hulle wanneer hulle gaan skou. Wow. Ja. Ongelooflik. Wel geniet dit dan George skou? Ja, baie lekker, is altyd lekker. Dis wonderlik. Maar baie dankie en uitstekende dienste wat jy lewer hierso. Baie dankie. Michael, tell me a bit about what you do. I'm the honorary secretary, so that means that I'm not paid, but I'm the honorary secretary of the Royal Agricultural Society of the Commonwealth. In effect, I'm the CEO of the society. Okay, so what does that entail? What are your responsibilities then? I'm the sort of main contact point for the society. I mean, we're a very small organisation. We're a charity in UK terms. We don't employ anybody. We have a board of trustees, and we have 3 people, what we call office holders. Myself as the honorary secretary. I have an honorary treasurer, which would be the equivalent of a finance director, and an honorary press officer and member liaison officer, who sort of helps keep in touch with show societies, most around the Commonwealth, mostly of course remotely, and through email and through social media. Okay. So, as I understand, you've been around the world seeing agricultural shows, am I correct? Yeah, yeah. So how does South Africa compare? Well, we don't have as many members as I would like in South Africa, but I suppose as a country, a big agricultural country, there are not as many what I would call a bigger
type of agricultural show. In the UK, we have quite a number. You know, the biggest range from 250,000 people attending over 4 days. Probably have another dozen that are around the 100,000 mark, scattered around the country, from Yorkshire down to the West Country, to Cornwall, to Southeast England, to Norfolk, and some local shows in Wales. We have a member in Northern Ireland. So yeah, and then we'll also have a lot of local shows as well. One's a bit like this, in George, local shows where you have 2 days, 40,000 people attending, and rather like this show, usually quite a good, here today, very good showing of cattle. And there's still, the other thing I would say about shows here, there's still quite a good agricultural content. In quite a number of the shows, agriculture is still there, and there's still animals, and the societies are all playing a very important part in imparting the agricultural story to the urban population. Wow. Which is one of the most important things that we do. Because particularly in perhaps the more developed world, the distance between the customer and the producer has widened very markedly in the last few years. 100%, I 100% agree with you. So what would you say the perfect agricultural show constitutes of then? Oh, that's a difficult question to answer. Well, you would like to see plenty of livestock there. That's actually what most people want to see when they come to an agricultural show. Even the urban people want to see that. They want to see the animals. They actually want to be able to touch them, which always causes a bit of a problem with environmental health, etc. Yeah, biosecurity. See some agricultural machines. A lot of people are coming because they want shops where there is a bit of retail therapy, etc. Usually some equine, if possible, and usually some other events in the ring going on, like the tent, Tent pegging, that sort of thing as well. So it's a combination of things. Okay, well, I hope we can take that to heart. Thank you so much for your time. Thank you for visiting. Not at all. No, delighted. I mean, Brayton's Agri Expo are members of ours, and of course they have shows like the George Show and others, all they're sort of within their membership orbit. So it's great to be, here to see it, and it's been a lovely day. It's got a bit cold now, but but yeah, I mean, and we don't have cows now. We've gone out of cows, but it's lovely being able to watch the cattle judging and that sort of thing. So special. Michael, thank you so much for your time. Not at all. Have a safe trip home. Thanks very much.
ja, so die wêreldbeker vir die tentpegging gebeur nou hierso. Vertel vir ons wat dit behels. Ja, die wêreldbeker gebeur elke 4 jaar. En dit moes al by ons plaasgevind het en toe COVID natuurlik ons dit ook in die wiele gery. En ja, dit is Suid-Afrika het destyds aansoek gedoen vir dit en die International Tentpegging Federation het dit aan ons toegeken waarvoor ons baie bly en baie opgewonde was. En ons het gelukkig uit 'n groot span mense, kundige mense wat gehelp het met die organisering van hierdie ding, groot organisasie. Die skou het ons lankal teruggevra of die kan aanbied en hulle het dit ingestem daartoe. En ons is baie dankbaar vir die skou en ook baie dankbaar vir George se munisipaliteit en spesifiek hulle toeriste afdeling. Het ons ontsettend geborg met baie goed en hulle het ons baie gehelp met van die reëlings en die goed en ja, dit is wonderlik. Is wonderlik geweest. Dis amazing. So nou ek wil graag weet, hoe werk die kompetisie? Laat julle die deelnemers perde inbring of gee julle perde? Nee. Wêreldwyd moet die gasheer land moet perde verskaf. So wat ons gedoen het, ons het uit al ons provinsies uit van die ruiters se perde het hulle beskikbaar gestel om hulle perde hier te gebruik. En ja, dit is maar nie maklik om jou perd te gee nie. Ja, tuurlik. Maar soos wat die dag verloop, is nou die 3de dag, is ek eintlik verheug om te sê dat die lande hierso hanteer ons perde goed. So ons is baie dankbaar daarvoor. So hoe lyk dit as ons nou op dag 3 is, die finale dag? Dis die finale dag. Ja, en hoe die punte, hoe staan ons? Ja, dit is maar moeilik. Die eerste dag, as ek nou regtig Suid-Afrika kan uitlig, het hulle in die eerste item 'n bietjie gegly. En ja, dit het nie goed gegaan met ons span nie. Teen gisteraand was die finale stand, as ek dit kan aflees van my papiertjie af, was Saudi-Arabië eerste met 292,5 punte, Pakistan tweede met 274 punte, Indië met 272 punte, Egipte met 260,5 punte. Ja? En as jy sien, enigiets kan nog gebeur, die punte lê na Ja, mekaar. jessie, dis Maar Suid-Afrika was gisteraand 7de. Okay. En hulle het nou vanoggend met die eerste item baie goed gery, maar ongelukkig daar's nie genoeg items vir hulle om nou te kan inhaal nie. Ja. So ons is jammer en ja, ons het gehoop dat met die media wat ons gebruik het, SABC was hier gewees, die livestreaming en alles, het ek gehoop dat Suid-Afrika bietjie as meer blootstelling kan kry in Suid-Afrika vir die sport. Ja. Ons is 'n klein sport, maar ons is wêreldwyd. Daar's nou 46 lande wat aan tentpegging behoort aan die International Tentpegging Federation. Goeie mensdom. Dit was 45, ek het nou gister by die president van die Internasionale Tentpegging Federasie is hierso. Ja. Toe sê hy vir my dat er nog 'n land bygekom, 46 lande. En toe hulle begin het, so wat het dit nou seker 12 jaar terug, toe was dit maar net so 20 lande en dit het gegroei. So wat beteken soos nee eintlik. Events soos hierdie is dan baie goeie blootstelling vir julle wat beteken vir die sport vorentoe dan? Presies. En veral as Suid-Afrika kon goed gevaar het. Ja. Dan sou dit nog beter wees, maar soos ons sê altyd by ons gewone kompetisies, ou mis nie daai pen moetswillig nie. Ja. En dis nie maklike sport nie. Nee, dit is nie maklike sport nie. Ja. Maar oom, hierdie dit was wonderlik om te kyk. Ek persoonlik het dit vreeslik geniet. Ja. Ons hoop om weer om te sien, maar dankie vir oom se tyd. Dis reg nie, baie dankie ook vir die blootstelling wat julle ook vir ons gee. Ons waardeer dit. Alle bietjies help. Dankie oom. Goed. Geniet George Skou. Baie dankie.
vertel vir my oor hierdie pragtige ding? Shadowfax is 'n percheron. Hy is die grootste perd in Suid-Afrika. En hy is een van die laastes van sy soort. Hulle is skaarser as wat renosters is. Wat? Hulle is, ja. So Shadowfax is in Ruiterbos gebore. Hy is nou 11 jaar oud en ons steel met hom. Hy is ons hoofteelperd. Ja. Hy het nou 3 filletjies op pad in Oktober. Okay. En as jy hulle wil ontmoet, dan kan jy 'n draai gaan maak by Outeniqua Moon. Dis ongelooflik. So hoe lank boer julle al met hulle? Die plaas bestaan al vir 23 jaar. Ja. En daar is 22 percherons op die plaas op die huidige oomblik. Wat kan jy 'n bietjie vertel oor percherons? Percherons was die ou Suid-Afrikaanse werksperde. Hulle het alles gedoen. Hulle het geploeg, hulle het die bierkarretjies gesleep, hulle het die melk gesleep, hulle het die mense vervoer. Voor die industriële revolusie het hulle alles gedoen wat 'n kar en 'n trekker doen. So hy is nie baie lief vir trekkers nou nie, want die trekker het hom vervang. Sy werk gesteel. Hulle het hulle in hordes geslag in die 1930s. Daar was 1.5 miljoen van hulle in Suid-Afrika geslag. Jessie. Daar is nou so wat 190 000 oor in die wêreld. So hulle is die laaste bietjie wat ons oor het van die ou wêreld waar ons perdekrag gebruik het in plaas van karkrag. Kyk, Christine, so hoekom hulle terugbring? Dit is die laaste link wat ons het van die ou wêreld. As hierdie perde verdwyn, sal dit 'n ongelooflike los wees vir ons. Percherons is 'n ongelooflike perd. Hulle, as jy op hulle sit, dan glimlag hulle. Okay, en dink jy hy het enige kommentaar om te lewer? Okay, meneer Snor, wat wil jy sê? Shadowfax, hoe voel jy oor George Skou? En oor pa wees? Dis moeilike werk, jy weet. Ja, nee, duidelik. 3 kinders op pad. Is jou kos darm lekker? Well, hy eet my, so apparently nie. Christine, baie dankie vir jou tyd. Baie dankie Shadowfax. Ja, baie dankie vir jou tyd en jou handsomeness. Hy sê hy weet. Hi, my name is Mary James and I'm the Head of Communication for the Western Cape Department of Agriculture. Pleased to meet you. My name is Marieke Cornelissen, also from the Western Cape Department of Agriculture, working at the college, doing the quality management and transformation, also responsible for the agricultural skills development sub-program. So the Western Cape Department of Agriculture is focused at serving our citizens, our farmers, as well as the agricultural sector at large. And we have a number of programs focusing on the various aspects of agriculture in order to support our farmers and our sector. One of these programs is a sustainable resource use management, agricultural producer support and development, economic services, veterinary services, the agricultural education and training center, the rural development, and the RTDS, which is the research and technology development services. So Mary referred to the different programs within the department, of which we are one, the college in Leymenston, Elsenburg College. And this year we celebrate our 125th birthday, and we are quite excited. Our college was established in 1898, and we've got a very proud history. Our flagship training is the winemaking, and we are very proud to say that evaluations showed that our students graduating as winemakers are taken up in the industry immediately. They don't have any challenges with employment. We offer a degree in collaboration with Stellenbosch University. We offer a diploma in agricultural management, that is on the higher education and training side. Then agricultural skills development, we have a national certificate in plant or animal production, and we offer various short skills courses. So those short skills courses can be production courses, but we also focus on soft skills courses like
time management, meeting procedures, conflict management, and those modules are also formal modules within our higher education and training side in the degree and diploma, more referred to as the extension modules. So a recent evaluation that was done on our training offerings on the employability of our graduates showed that extension modules taught the students how to act once they enter a workplace. And one student made a comment to say that actually brought so much confidence to him, or I think it was a boy, and how often he had to use his textbooks to go back to as he entered as a young person this new workplace environment. The degree is a 3-year degree, and the diploma is also a 3-year degree, but the diploma has got a last, the final year, the students will go and do workplace integrated learning. That doesn't only give them an opportunity to do their own networking with regard to future employment, but it also gives them an opportunity to feel the reality within the workplace itself, you know. So at the end of the day, once they receive their diploma, they've got 1 year work experience as well. So what's exciting about what Mariki just said is exactly what excites me about the department. We try and make everything as practical as possible, which is why we're here at the George Show this week. We've brought our research and technology right to our citizens, our farmers, and you will find at our stand the program RTDS, which is the Research and Technology Development Services. They're based at Outeniqua. One of the outstations is based in Outeniqua, focusing on the milk and pastoral sciences specifically. And I think it's important to get the most relevant information to our citizens in that area where they're actually farming. And it comes back to what we actually do for our farmers. We bring through the things that they need in order to be able to produce and to improve the economy of our country and our province at large. Similar to that, we have our veterinary service at the George Show at the moment as well. Biosecurity is very important for us as a department at the moment. It's a hot topic, especially because of the number of animal diseases that you find popping up these days. So we want to ensure that this information is sent out not just to the farming community but also to the citizens at large, because it's important to vaccinate and keep your animals healthy. There are also other things that one can do in terms of when you buy animal products to ensure that you buy healthy animal products in order to play a role, because biosecurity essentially is a shared responsibility. So what else we have here is the Agriculture Producer Support Development Program, which focuses on farmer sharing information with farmers. So we have information days and farmers days all throughout the province, on topics that's very relevant to them. So from animal production to plant production, we have a number of information farmers days that supports them in that sense. We also take our information out to schools and encourage youngsters to also consider agriculture as a career, because I think one of the things that we fail to educate our youth is that there are so many other opportunities out in agriculture than just farming in itself. There are a lot of different components to it. You can be a drone pilot, you can be a biotechnologist, you can be a veterinarian. So we want to expose them to that at a very young age. And we have career days focused on these youngsters on an annual basis. Yeah, and apart from, Mary just now referred to the program Agricultural Producer Skills and Development, apart from the focus to get the services out there and to support those agricultural producers, we, as one of the programs within the department, the college, work very closely together with APSD, where we service the emerging farmers, not only with knowledge, but also short course training. And we really make an impact to make sure that those project beneficiaries are getting the needed knowledge and experience and skills transfer what is needed to make a success of that project.
And I think there's a key word there, training, and one of the other things that we're very excited about at the department is the Economic Services Unit or program focuses on, they have a program called the agri-processing, and we have an agri-processing on wheels which takes, it's 2 trailers, one focused on meat product agri-processing and another one for fruit and veg processing. And we take that out literally to the communities in order to give them training on how they can improve or sort of stretch what the products that they have. So if it's fruits and vegetable, processing that to cutting and chopping and dicing to making things like chutneys and jams out of it, so that you're able to do more with what you have. Because essentially what we also want to do is try and improve rural communities and rural growth, from an economic point of view. And fight hunger. Yes, so precisely. Mary just referred to the agri-processing on wheels. I'm not sure, but on our website, www.elsenburg.com, we have a lot of information. We've got the different programs, our vision, mission, with the purpose of each program, and all the different applications, reports, technologies, statistics that can be found around what we are doing and the services that we offer for you, the citizen, being a public servant. And if people want to contact the college itself, I just need to say that applications open every year on the 1st of April with a closing date of the 30th of June. And obviously applications closed already for 2024, but next year in 2024 it will open again for the next year's study. So the email address to access there is DOA in capital letters .study STUDY at westerncape.gov.za. And there are a number of funding opportunities for small-scale and emerging farmers as well. Usually the cost funding applications open up in the beginning of the year and closes towards the middle of the year. So I would encourage the viewers to look out for that, because it's an opportunity for them to also get into the agriculture space. There are various requirements, but that they can find out in the application form itself. And as Mariki had mentioned, you can visit our website for more information, which is www.elsenburg.com, or you can email us at doa.info@westerncape.gov.za. Wat 'n pragtige klomp mense, wat 'n spesiale skou en wat 'n geleentheid was dit nou. George Landboukomitee, baie dankie dat julle ons ontvang het en dat ons hierdie ongelooflike event kon bywoon. Dit was 'n absolute plesier en ons hoop julle as kykers het dit net soveel soos ons geniet.